Goed. Ja. Goed, man. Baie dankie vir die interview. Sure. Nee, dankie. Hoe laat is dit nou daar by jou? Dit is nou 2 die oggend. Ek speel is. Nee, dis die man. Dis 9 die, is 9 die aand. Nee, dis hoe ek sê vir Irma, laat ons dit nou doen, want ek dink jy moet amper gaan slaap. Wel, eerstens, ek wil net sê aan al my subscribers op Oorsee, hierdie is joblack, almal weet wie hy is. Al my interviews is Engels, hierdie interview is Afrikaans. Ek vra sommer nou... Ek kan Engels praat, ne? Ek kan Engels praat. Ek is Afrikaans. Ek het nou net so lang okay. in die land, ek het al so'n bietjie vergeet. Ek wil jou graag een oomblikje net om jouself voor te stel. O, genade. Meneer Engels. Okay, so ek is, ja, ek is Joe, doodgewone poepel van Pretoria af. Ek is getrouwd met Debbie, ek het 2 dogters, dan ek hom Janai. En dan sing ek so bietjie. Vertel 'n bietjie van jou musiek. Ek wil graag meer weet oor die inspirasie. Ek wil net by sê, ek het nie baie Afrikaans geluister in Suid-Afrika nie. Die een dag, en toe nou hier is, toe ry ons, ek en my vrou was op pad om sneeuw te gaan kyk, dus sy sê, luister gou net hierdie is so goed. Toe laat ek maar sy nou een bietjie Afrikaans aansit, toe is ek so gehoek, en die laaste album wat jy uitgebring het, Staan Vas, is 'n song wat ek ten minste 1 keer 'n week op loop sit in die kar, en hy speel met die repeat die heel tyd. Nee, ek waardeer. So die inspirasie van my muziek is ware verhale. Ek skryf uit my lewe uit, so ek sê mense, ek is nie so talentvol dat ek liedjies kan uitdink nie. So sodra daar iets is wat my hart raak, voel ek met 'n pen. Liedjies soos Staan Vas en Vegter en selfs Skepe is fases in my lewe waarin ek was. En dan ek skryf dit op so 'n manier dat soos jy nou byvoorbeeld sê, jy vind jouself in een van my liedjies, want my story is eintlik jou story. Dus ons het allemaal dieselfde story, maar ek vertel, ek nou dat by een klomp met mans gepraat, wat ek vir hulle sê, jy dink jou probleme lyk soos myn, of anders as myne. Daar is nie, die probleem is dalk anders, maar die groot ding is, ons allemaal lei aan een symptoom. So as ek praat van stress, ek sit op die oomblik, sê maar, met finansiële stress. Jy is dalk wel af, so daai, as ek wil praat oor geldprobleme, gaan het jou nie fascineer nie, want jy het nie daai probleem nie, maar jy stress oor iets anders. So die feit dat ek en jy albei stres, maak dat ons story selle is, want stres is stres, angs is angs, moedeloosheid is moedeloosheid, maak nie saak wat dit veroorsaak het. Die feit dat ek jy daai emosie deel, is wat my en jou een maak. So as ek 'n liedjie skryf, so Staan Vas, jy luister na hom en hy trigger iets anders in jou, daar's 'n ander rede binne in jou, om jy voel jy moet Staan Vas. Verstaan? En vir my beteken hy weer iets anders. So dit is, ek glo, muziek moet 'n story hê. Dit moet 'n muziek is 'n emosie, want ek het al liedjies gehoor vir die eerste keer, dan flip en pik ek 'n traan. En dan sal ander liedjies as ek die ding hoor, dan wil ek almal slaan voor my. Verstaan, jy wil klappe uitdeel, want muziek het 'n manier om my emosie wakker te maak. Ja. Nee, ek stem 100% saam. Nee. Ek en my vrou albees baie lief vir muziek en my kinders. My seentjie kon nou al op 7-jarige ouderdom kan hy al baie goed gitaar speel. En hulle is nie, hulle praat nie baie mooi Afrikaans nie. Maar as Joe Black se muziek aankom, dan probeer hulle om sing. Ja, dankie. Ek waardeer daai. As ek weer so sessie in die karre, dan sal ek vir jou 'n video neem. Jy het vandag 'n boek gelaunch. Is ek reg? Weer eens, ja. Ek het die boek se naam is Die Stories Agter die Storie. As jy, dan ons het met 'n groot bang in hierdie musiekindustrie ingekom. Niemand het geweet hoe is die lelike ou met die baard nie, en toe die volgende ding toe suk op elke radiostasie en so aan. So ek vertel die stories van my muziek, van my liedjies, wat is die inspirasie? So as ek nou vir jou sê, Staan Vas, die lirieke is daar, ek vertel die story van hoekom het ek die liedjie geskryf. Ja. So hierdie boek het net een lekker amper 200 bladsy boek, met baie foto's van my, wat niemand nog ooit gesien het, die wat foto's van waar ek een snot is, light, die was my schoolfoto's, en hy goed is tot vandag. En ja, daar is een paar stories in, wat ek weer eens hoop mense bietjie inspireer. Een van my gunsteling berigte wat ek gesien het, net so vlugtig deur het gelees het, hulle het jou gecompare met die Suid-Afrikaanse weergawe van George Clooney. Toe sien ek het, sien ek nie maar prachtig, as jy hom so'n bietjie trim, daar's definitief 'n paar trekke daar. Hoeveel keer word jy gestop en gesê jy lyk soos George Clooney? Wel, net bietjie minder as wat mense my stop en sê ek lyk soos Joe Black, maar ek...
Ek, ja, as ek my baard afskeer, kry ek daai nogal baie. Ek is regtig, ek dink is tyd dat ek my baard weer afskeer. Ek dra nou al 13 jaar baard. The man behind the beard. Ek het so toe, ek nou begin jou musiek luister toe, luister sien ek 'n paar van jou video's wat jy sê hoe die mense jou by die lughawe stop en hulle praat nie asof Afrikaans nie, maar hulle wil net jou musiek hoor en daai tipe goed. En hulle sien net onmiddellik hierdie ou met die groot baard en die tattoos en die gitare en dis ek dink is deel van jou image. Ek dink as jy die oomblik as jy jou baard gaan afskeer, dan dan kan jy maar jou Britse toe cancel hoor. Ek wil ja. So ek hoor jou en ek dink dit is ook die ding wat my vang is dat ek hou nie al van hom gedefinieer te word deur iets nie. Verstaan, dis ook die simpelste vraag wat jy ooit iemand in jou lewe sal vra. Is wat doen jy vir 'n lewe? Want eintlik wil jy net doen hoor wat doen daai ou vir geld sodat jy kan bepaal hoeveel respek jy hom moet gee. Ah. Het jy daaraan gedink al? Want nou, as jy vir jou sê ek's werkloos, dan dit stop al die conversation as ek vir jou sê ek's werkloos of ek se kar wag of ek jy weet, daai tipe goeders. Want ons kyk neer op sekere mense. Al is ons nie eens wel af nie. Jy het hierdie klas, jy kyk op na die higher paying jobs toe en jy kyk af op die... So nou is dit al die baard ding. As hulle my voorstel, dan sê hulle joblack, die man met die baard. Ja. En nou dink ek, as jy 'n leeu se manhare afskeer, wat is hy? Hy bly 'n leeu, dude. Ek wil nie sê 'n leeu, hy bly 'n leeu. Hy bly 'n leeu. Nee, sien, hy bly 'n leeu. So, as jy joblack se baard afskeer, hy bly joblack. En alle eerlikheid, hulle is daar vir jou musiek. Hey, wel, tenminste, ja. Ek en my vrou, ons is daar vir muziek. Ek denk maar met alle muzikante, daar is een image en een signature wat hulle dra, waarvan ja. hulle herken. En ek denk die baard is maar deel daarvan. Mens sal nooit werkelijk weet wat die andere kant van die muntstuk kan wees, totdat jy dit actually doen in jou baard afskeer. Ja. Interessante topic. Nogal. Ja, een mens kan diep delf daar oor identiteit. Identiteit, ja. Ja, dis a, ja. Dis a, ja, baie goed. Ek meen, ons het baie toe in my vroeë jare wat ek half ook maar geworstel het met my identiteit en ek het met my pastoor gesit en hy het vir my gesê, jou identiteit vind jy nie in jouself, jy vind dit in die Here. En dit het altyd, ek het altyd teruggegaan na dit. En dan op die eind van die dag dan gaan die oomblik as jy voel, jy word so klein bietjie verlore, jy gaat so klein bietjie van die pad af, of net jou denkwyse is nie meer soos wat het was nie, dan gaan jy terug na die woord toe, want ek verwys altyd na die woord as die lewende water, en selfs in nie die vreemde land waar dinge nie altyd so sleg gaan soos wat het met ons gegaan het bijvoorbeeld in Suid-Afrika nie, spandeer is nie so baie tyd in die woord soos ons altyd gedoen het nie. Ons is, ons sit en kyk TV, ons is op Facebook, ons is op YouTube en daai goed, en dan voor jy ooit vir, dan besef jy, wow, ek moet weer 'n bietjie in die woord gaan. En hoe meer jy in die, ek vind, hoe meer ek in die woord spandeer, hoe meer vind ek my identiteit. En, so die groot ding is, want jy kan verlore raak, en jy vind jou identiteit in jou sukses, in jou roem, in jou, ek meen, as ek in my identiteit moes vind, in wat mense van my sê, dan sou ek seker die hoogmoedigste ding wees wat ooit, want almal sê elke dag vir jou, yes Joe, dankie, jy is so amazing en al die goeders, maar ek weet, dit kom van mense wat my nie ken, hulle ken my musiek, so hulle bedoel eintlik, jou musiek is amazing, of ek's mal oor jou musiek, maar dan sê hulle, ek's mal oor jou. Maar eendag as jy saam met my dalk 'n halfuur spandeer, dan jy agterkom, ek sou ook maar net 'n poepel van Pretoria Noord af, man, wat deur dieselfde issues gaan as enige ander man. Die enigste verskil is, my werk is op 'n verhoog waar ek die voorreg het om my passie uit te leef. Ja, ek sing 'n ding dood op 'n stage. Ek los sweet, bloed, trane op daai verhoog en dit is wat my aan die gang hou. Maar ja, dit is so. Ek dink COVID was 'n groot ding wat ek gesê het, okay, wat is my identiteit? Want nou sal niemand wat uitkom na my shows toe nie. Was niemand wat wag vir my 'n radio-onderhoud, 'n interview of iets nie. Dan kom jy agter joblack is eintlik maar net 'n is maar net 'n ding wat daar is, terwyl mense wil hê jy moet daar wees, verstaan? As jy oor 10 jaar gaan mense my nie eens meer onthou dalk nie.
Maar vir die tydperk wat ek nou daar is, gebruik ek dit wat ek het in die platform wat ek het om hopelik 'n verskil te maak. Ek kan sê die feit dat jy ja gesê het vir 'n interview, sê vir my hoe plat op die aarde jy eintlik is. Jy kon eerder ja gesê het vir SABC of wat. Nee, hulle praat nie Afrikaans dan nie. Nee, weet jy, want weer eens, so, ek is 41 en ek skok jou dalk nou, want jy dink soos, wat, is hy nie 32 nie, jy dit nou seker gedink, maar ek het 'n rugbyleeftyd, soos enige rugbyspeler, soos enige ou, en weer eens, soos ek sê, met dit wat ek het nou, wat doen ek daarmee? So ek kan 'n poepel wees en sê, sorry, yes, weet jy, ek gaan eintlik nou jag, so ek kan nie nou, kom ons doen dit volgende week of wat, nee, vir die oomblik, vir wat ons doen, ons leef nie nou, want volgende jaar gaan jy dalk ook nie eers meer my nuwe album luister nie, want ek is nou weer besig om te skryf van songs. Ek kan nie wag nie. Een mens weet nie hoe lank gaan jy nog so geliefd wees nie. Dis waar. Ek dink jy gaan nogal, you'll be around for a bit. Skies. Ek hoop so, dankie. Wel, baie dankie vir die interview. Ek wil graag jou eerste single, Skepe. Is ek reg, dit was Skepe? Nee. Wil jy ons 'n bietjie vertel van daai song, want dit was natuurlik die liedjie wat vir jou op die map gesit het. En ja. En jy 'n musikant met die naam Rowan Ash. Klink bekend, ek kan nie sê nie. Gaan search nou vir Rowan Ash. Hy is die grootste export wat Suid-Afrika nog ooit gehad het. Hy sit nou in Nashville. Amazing talentvolle musikant, seker my gunsteling musikant. Ek het die voorreg gehad om saam om 'n paar jaar band te hê. En ons het altyd aanbidding gelei in die kerke. En toe eendag toe sê ons net soos, yes man, ek sien na die diens hoe mense, hulle ryk die diens, of hy goed of sleg was, gebaseer op die feit of hulle hoendervleis in die musiek gekry het, jy weet. Toe sê ek vir ons, sing vir die koor hierso. Kom ek jy gaan uit en ons gaan begin sing in kroe en dit daar waar mense eintlik ons musiek nodig het, jy weet. En dis gebaseer ons band naam was What Ships Are For. Want die setting gaan, a ship is safe in harbor, but that's not what ships are made for. En toe uit daai uit, toe skryf ons die liedjie Skepe, ons is gemaak om uit te gaan. That's amazing. Dit is nou a great testimony. Ek geniet daai story verskriklik baie. Nou, ons is Oorsee, ons is in Australië, en ons is nie die eerste mense, soos ek verduidelik het die rede, hoekom ons die app begin het, en om ander mense te help, om vriende te bou, en vriende maak. Ek het nou al mense ontmoet oor see wat sê, nee, maar as jy oor see trek, moet jy adapt, en jy moet word soos die mense van die land. Daar is 'n waarheid daaraan, dat jy moet, dis hulle land, dis hulle kultuur, jy moet 'n bietjie aanpas, maar ek glo Suid-Afrikaanse tradities, daar's goeie tradities daar. Daar's goed wat regtig mense, ons, soos die manier, die goed wat ons aan ons kinders inbou, daai tipe waardes is goed wat jy nie altyd sien in Engeland of in Australië of in Nieu-Seeland en daai plekke nie. En dis hoekom ek hou daarvan as Suid-Afrikaners saamkom en mekaar geniet, mekaar se geselskap geniet, kuier en gesels oor die goeie ou dae en daai tipe goed. Ons is hierdie enigste Suid-Afrikaners wat partykeer maar 'n bietjie eensaam en hartseer is. Is daar enige advies wat jy vir hulle sal gee? Vir die wat byvoorbeeld Oorsee woon, hulle is nie in 'n posisie om net terug te trek Suid-Afrika toe nie. Hoe kan hulle hulle verlange half stil? So kan jy, so gee die lang of kort antwoord. Gee my die lang antwoord. Nee, want ek is bevoorreg om gereeld Oorsee te toer, en ek toer nou Engeland en Skotland en Amsterdam, Australië, Dubai. Ek is bevoorreg om in die buiteland ook te kan sing. Wat ek opgetel in my eerste keer in Australië. Die heel eerste ding wat elke Suid-Afrikaner daar gedoen het, hulle wil vir my vra of my probeer impress deur te sê, wat dink jy van ons land? Dit is nogal amazing, hier is die load setting, hier is nie soveel crime en al daai goeders nie. En dan kyk hulle my vertoning. Dan kom hulle na my toe en sê vir my hoe verlang hulle huis toe. Die grootste rede hoekom mense nie wil terugkom nie, is nie oor dat hulle bang is vir crime of iets nie. Grootste rede, en hoor my nou, dit het ek beloof jou, dis nou wat ek gesien het oor die hele wêreld. Ja. Hulle is bang oor wat die ander mense gaan sê. Want sien, mense het jou, hulle het jou grief gegee toe hulle hoor jy emigreer.
toe sê hulle, ja, nou hardloop jy ook, of jy vlug ook, of jy wil nie meer wees, of wat ook al nie. En nou as jy terugkom, dan gaan hulle goed sê, soos jy al gesê, is die beter, groener aan die ander kant, en al die goed is. En daar is mense wat sielsongelukkig is, want onthou, jou mense is hier, soos jy nou gesê, dis makkelijk om een groep Suid-Afrikaners daar by mekaar te kry. Maar hierdie is jou huis, hierdie is jou mense. En hoe dit vir my op baie stadium gevoel het, toe sê ek, waar die een eensaamheid slik, jy het jou huis opgegee, om in 'n land te gaan bly, waar hulle jou ook eintlik nie eens aanvaar nie. Jy hoor, jy want al kry jy burgerskap, al het jy Australiese paspoort, hulle sal jou nooit as Australiader noem nie. Jy is altyd die expat wat ingekom het. Jy is altyd die, en iewerskielik verloor mense identiteit, want jy is in 'n land wat nog nie joune is nie, en jy het 'n huis verlaat waar jy nie weer kan terugkeer nie. En dit het mense nogal op, dis half soos om 'n weeskind te wees. Maar daai mentaliteit moet uit jou kop uitkom, want dit gaan nie oor 'n plek nie, dit gaan nie oor wat, dit gaan oor wie jy is. En waar, daar waar jy nou is, soos jy sê, om uit te reik na mense toe, ek sal sê, beter as Afrikaanse of Suid-Afrikaanse tradities, is Afrikaanse waardes. Waarvoor ons gestaan het, dat wanneer jy met Australianer, een Kiwi, die weet, een Nederlander, in aanraking kom, jou geaardheid, jou gedrag en jou karakter, moet vir hom spreek, jy is een Suid-Afrikaner, nie jou swak Engelse accent nie. Hy moet weet, want ons staan vir eerlijkheid, loyaliteit, integriteit, barmhartigheid, vriendelijkheid, ons stel op die wat geval het, ons dra die wat moeg is. Dis wat het vir my beteken, om 'n Afrikaner te wees. Ons is die ouens wat mense op staat gemaak het. Verstaan, ons het oorlog gewen, teen magdom, omdat ons saam kon staan in dit. En dis vir my 'n waarde meer as 'n traditie. So waar ook al jy in die land is, jy moet besef, dit, daar waar jy is, daar is jy. En dit is nie 'n paspoort of iets wat my laat voel of ek welkom is. Ek maak myself welkom deur te gee en te dien en te deel met mense om my wie ek is, want ek is 'n, en jy is 'n aanwins vir daai blerry land. Hulle moet te blerry dankbaar wees, hulle het jou daarso. En as jy in daai mentaliteit, ek dink operate, is eensaamheid is irrelevant, want jy het nie Suid-Afrikaners nodig, en jy het nie Australië, jy het mense nodig, wat like-minded is, wat liefdevol is, wat omgee, wat mekaar dra. Dis wat ons eensaam maak, is ons het nie meer daai karakter nie. Ja. Oorsee is a hobby. Ek is a IT coordinator, dis my title. Ek werk by 'n Christen school, hier na by die huis, en ek is bevoorreg, want in ons geloof het ons 'n similariteit gevind. Ons is allemaal familie onder Jesus. En by my kom my vrou staan is. In haar werk bijvoorbeeld, jy moet kom hulle sê. In haar werk wat 'n staatswerk is daar nie daai fondasie van Christendom byvoorbeeld nie. So die mense is onbeskof en hulle is altyd op een of ander mission. By my werk is dit soos familie, dis liefde en alles, en hulle is lief vir Suid-Afrikaners. Want ons het hier net gekom om te werk. Ons het hier gekom om te kom aftree of enigiets soos dit nie. So hulle probeer as moontlik Suid-Afrikaners employ. Ek meen my marketing manager wat my senior is, sy is van Suid-Afrika af, en sy is so Afrikaans as wat ek kom. En hulle is baie bang vir haar. As sy sê, well, listen here. Dis baie offensive om vir ons te sê, listen here. Dan luister hulle. Ja, interessante story kan vertel, ne? So in die Bahamas. Die Bahamas se volkslied is God Save the Queen. As hulle by die Olympiese Spele uitstap en dra hulle daai bashers met die blue blazers en die kort kakie broeke en al daai goedes. Die Bahamas se landswette is presies gekopie op die Britse wetsysteem. Toe vra iemand hulle, hoekom doen hulle dit so? Want die koningin van Engeland, of enige koninklike van Engeland, of wat ek al, was nog nooit in Bahamas nie. Toe sê hulle, iewers in die 1800 was daar ambassadeur van Engeland, en hulle het so baie gehou van hoe hy sy land verteenwoordig het, dat hulle alles aangeneem het van hom. En nou, julle wat in twee verskillende werelde werk, dis precies dit. Mense in jou wereld moet so amazed mees om te weet, hoekom is jy so nice, hoekom deur al hierdie stress en dit waar jy ons, hoekom is jy die een wat altyd vriendelik is, hoekom is jy die een wat liefde deel, hoekom is jy barmhartig, sympathie, loyaal, eerlik, integriteit, al die goed, want dit is die, benens, jy is ambassadeur van die koning, so jou representation van wie hy is, moet maak of hy grondgebied wen in 'n donker wêreld, verstaan, en
Ek dink dit nou nog, die Bahamas klink seker nou God Save the King nog steeds, want iemand het 'n indruk op hulle gemaak van 'n koninklik wat hulle nog nooit ontmoet het nie. Ja. So men, hou aan wat julle doen. Ek kom Melbourne toe, soos ek gesê het, en ek sê julle twee graag wil ontmoet. Want my hart is dat my vertonings is nie 'n show nie. As jy my musiek wil luister, is baie goedkoper om hom op Apple Music of Spotify of YouTube is verniet. Jy gaan luister om daar. Maar as jy 'n ervaring wil hê wat jou sielskos sal gee, want ek sê ek vat jou vir 3 minute, as 'n liedjie 3 minute lank is, wil ek jou vir 3 minute in jouself invat. En ons sort al hierdie goeders uit, want almal van ons ly aan angs, almal van ons raak negatief, van ons het depressie, ander is net af vir 'n week of wat ook al. En daai is goeders wat eintlik dis doodnormaal. Baie dankie. Ek weet jy is besig, ja. Jou boeklons is vandag. Jy het volgende maand 2 shows wat opkom, dis Londen en Edinburgh. Is daar nog enige shows in die omgewing wat jy gaan doen, of is dit net daai 2? Dis die 2, ek doen 'n mannekonferensie die saterdagoggend die 8de Julie in Roding Valley, maar al daai links is op my sosiale media. Ek het die 9de Julie in Londen by the Clapham Grand, die 12de Julie is ek in Edinburgh by die mooiste kerkie, die klein kerkie hier. En dan vlieg ek oor Amsterdam toe. 15de Julie sing ek in die theater van Amsterdam. Amazing venue. En dan kom ek huis toe. En dan soos ek sê, Oktober doen ek Dubai. En einde Oktober, ek dink hier by die 25ste Oktober vlieg ek oor Australië toe. Dan doen ek Mackay, Melbourne, Brisbane, Sydney, dink nie, Perth. Ja, dit alles sal daar op my social media wees later. So jy begin met die warm plekke in Australië en dan werk jy jouself af na die koue plekke. Ons sien jou definitief sien in Oktober. Baie dankie, dude. Ek waardeer. Dankie.